aan die voet van trotse bergen, aan die oever van die see. Wijd omsoom door bos en oerwoud, sprekend van een lang verleden. Staan ons school, die Oud-Tiniqua, die Oud-Tiniqua, die Oud-Tiniqua, die Oud-Tiniqua. Roem van skole, bron van lucht, door ons werk en sport en strewe, is sy eer, ons eerste plig. Hoërskool Oud-Tiniqua is nou amper 100 jaar oud. Toch bly ons focus toekomstgerig. Dit is die geval want ons verstaan dat ons nie ons kinders oplei vir 'n lewe in George noodwendig nie. En ons verstaan dat die wêreld daar buite baie anders lyk as die omgewing rondom George. Ons verstaan ook dat perspektief mag verander, maar dit waardes nie doen nie. Hoërskool Oud-Tiniqua is vir ons eintlik heel wat meer as 'n skool. Dis 'n gemeenskap. Ons is 'n skool wat glo in uitnemendheid, maar wat ook die skool vir elke kind is. En met goeie rede. Toe ek nog hier op skool was, het meneer Hatting altyd gepraat van die Royal Bakpoeier blikkie. Met die foto voorop van 'n blikkie op 'n blikkie op 'n blikkie. En dis hoe hy Oud-Tiniqua aan die kinders verduidelik het. Of sy visie daarvan in elk geval. 'N skool binne 'n skool binne 'n skool. En dis wat die Oud-Tiniqua vandag is. Ons is 'n top akademiese skool binne 'n gewone publieke skoolstelsel. Ons is 'n top kunstskool binne 'n gewone skool. Ons is 'n top sportskool binne 'n gewone skool. Dis uitsonderlik. Die klem word geplaas op leerders se denke en waardesisteem. Leerders moet krities en kreatief kan dink, probleme kan oplos en selfstandige besluite kan neem. Ons onderwysers begelei leerders met kundigheid en liefde om selfkennis, selfbestuur en emosionele intelligensie te ontwikkel en om effektief in 'n spanverband saam te werk. Skoolprojekte word gekoppel aan werklike wêreldsituasies sodat kennis toegepas kan word op nuwe scenario's. Uitstekende onderwysers, byk onderrigfasiliteite, doelgerigte onderrigprogramme en 'n sterk leerkultuur is die vernaamste faktore wat bydra dat ons jaarliks briljante matriekuitslae lewer. Oud-Tiniqua spog met 'n matriekslaagsyfer van 99.95% oor die afgelope 2 dekades. Voorwaar iets om op trots te wees vir 'n publieke skool. Hier by Kwagga praat ons graag van onsself as die skool vir elke kind. Dis 'n lese wat redelik vanselfsprekend is in terme van die wye verskeidenheid vakke, kultuuraktiwiteite en sportsoorte wat ons aanbied en is waardevol vir jou as 'n nuwe graad 8 leerder omdat dit jou basies verseker dat daar iewers in Kwaggaland 'n plekkie is waar jy beslis gaan inpas en gemaklik voel. Ons het in 2014 'n huisbak laat installeer om leerders te help om die tweede verdieping van die taalgebou te bereik en dis verder vir ons ook baie belangrik omdat dit ons skool in lyn plaas met die nasionale oogmerk van inklusiewe onderwys wat daarop gerig is om die deelname en integrasie van leerders met diverse opvoedkundige behoeftes en ook gestremdhede in hoofstroomskole en gemeenskappe te fasiliteer. Daar is ook verskeie oprite oor die terrein geïnstalleer om ons rolstoelgebruikers op al die stoepe te kan akkommodeer. Daar is die afgelope paar jaar hard gewerk om die skool in praktiese terme so toeganklik moontlik te maak vir al ons leerders en personeel. Nasionale uitdagings met betrekking tot voedselskaarste sowel as werkskepping word al hoe meer dringend en om met die hoof te kan bied is goed opgeleide entrepreneurs en navorsers in die landbousektor 'n voorvereiste. Landbouwetenskap word ook erken as 'n toelatingsvak by universiteite en landboukolleges gelykstaande aan lewenswetenskappe. Hoërskool Oud-Tiniqua is op grond hiervan deur die gemeenskap genader om landbouopleiding weer 'n prioriteit te maak en die skool het dus 'n landbouonderrigprogram in vennootskap met die privaat sektor teruggefaseer. Die doel van die vak is om leerders te voorsien van 'n goeie praktiese georiënteerde basis wat beide teoretiese en praktiese vaardighede integreer. Hoërskool Oud-Tiniqua is histories geken as die top wiskunde en wetenskapskool in die Suid-Kaap en word vandag steeds gereken as sulks.
Gesien in die lig van die nationale leemte aan wiskunde en wetenskap kwalificaties, is die visie van ons fysische wetenskappe opzichtelijk in lijn met hernieuwde nationale focus op die vlak en is dit ons oogmerk om door middel van hoë kwaliteit onderrig belangstelling in die wetenskappe te prikkel. Jong wetenskaplikes te identificeer, uitslae te verbeter en leerders voor te berei vir toekomstige studies in die wetenskappe. Ons fokus is primair praktijkgerig en word saamgestel rondom sogenoemde werklike wêreld toepassings. Leerders word gereeld die geleentheid gebied om self praktiese eksperimente uit te voer en demonstrasies waar te neem om sodoende konsepte en beginsels visueel te ervaar en oor te dra. Ons nuutste initiatief is die vestiging van 'n eksterne wetenskapskool in vennootskap met Hoërskool Outoniqua wat gelei word deur mevrou Elma de Vos, vakspesialis en nasionale eksaminatrice vir fisiese wetenskappe. Behalwe vir die uitstekende gespesialiseerde ondersteuning ten opsigte van leerders, sal die wetenskapskool ook personeelopleidingssessies aanbied en betrokke wees by ontwikkeling en opheffing van fisiese wetenskap onderrig in die gemeenskap. Die Quagga Opvoedkundige Sentrum is sentraal gefokus op ons leerders. Dienste wat hierso gelewer word, sluit in die doen van psigometriese assessering, loopbaanbeplanning vir ons seniors, vakkeuse en begeleiding en algemene tersiêre studieadvies. Ons bied ook verskeie opsies vir terapeutiese en emosionele ondersteuning en mevrou Nodee is altyd bereid om 'n pad te loop met iemand wat dit nodig het. Dis geen wonder dat Quaggas van haar kantoor praat as 'n plekkie waar 'n mens bietjie met jou voete in die water kan sit nie. Hoërskool Outoniqua is ook 'n top kunstskool binne 'n skool. Welkom in die kultuurdistrik. Daar is al so baie dinge gesê oor kultuur. Sommige mense sê, kultuur is dit wat oorbly, wanneer jy eintlik baie van dit vergeet wat jy met opset probeer leer het. Ander mense sê, kultuur is waar jou hart en jou kop en jou lyf by mekaar kom. Hier by Hoërskool Outoniqua verstaan ons dat kultuurbetrokkenheid en kultuurontwikkeling 'n kardinale deel van jou ontwikkeling vorm. By die Quagga se praatgenerasie doen jy jou woord en sê jou sê. Hier leer jy op jou voete dink. Ons redenaars en debatteurs vorder jaarliks tot in die finale van nasionale kompetisies. Outoniqua Hoërskool se skoolkoor bestaan uit 67 getroue en ywerige nagtegalle. Ons koor oefen elke oggend tydens register en saalperiodes en hou eenmaal per jaar 'n koorkamp. Dis duidelik dat ons lede nie net oor besondere sangtalent beskik nie, maar ook voor in die koor staan wanneer dit by die gees kom. Die koor neem deel aan ATKV Applaus, die Outoniqua Koorfees, musiekblyspele, gereelde kerkoptredes en lekker jam sessies in die Quagga Tuinteater. Die vokale ensemble is 'n elite groep wat hoofsaaklik deur a cappella sang musiek van uitstaande kwaliteit lewer. Hulle werk ongelooflik hard en word tans as die beste vokale ensemble in Suid-Afrika gereken. Ons instrumentale ensemble bestaan uit 'n groep besonderse talentvolle leerders wat 'n verskeidenheid musiekinstrumente bespeel. Onder andere cello, altviool, viool, gitaar, dwarsfluit en saksofoon. 'N Wye keuse van musiek word ingestudeer en die ensemble lewer interessante werke van besondere hoë gehalte. Drama is 'n sosiale kunsvorm wat visuele, auditiewe en fisiese opvoeringstegnieke integreer om menslike ervarings oor te dra. Hier gaan jy aangemoedig word om jou eie menings, persoonlikheid, karakter en kreatiewe self te ontdek en te ontwikkel. Ons leerders neem deel aan die nasionale toneelspelkompetisie, ATKV tienertoneel, musiekblyspele, kultuurweek, werkswinkelteater en aestetfits. Die nuutste toevoeging tot ons kampus is die Creare Kunstsentrum. Die bou van die sentrum is tans reeds in die afrondingsfase en is die verweseliking van 'n jaarlange droom om 'n kreatiewe sentrum te skep waarin die ontwerp en visuele kunste fasiliteite behoorlik kan neskop. Die visie agter die sentrum reik egter verder as bloot die skep van 'n kreatiewe ruimte en uitstalvenster vir ons leerders en stel dit in doel om 'n kreatiewe sentrum te vorm waar karaktervorming hand aan hand met tegniese uitnemendheid geprioritiseer word. Hier sal ons ontwerpers en visuele kunstenaars in 'n kreatiewe broeikas met internasionale standaarde ontwikkel word. Ons vakspesialiste in die visuele kunste dek velde soos fotografie, tekenkuns en beeldhouwerk, terwyl die aanbieding deur ons ontwerpspesialiste ook visuele kommunikasie media soos multimedia, film en animasie
modeontwerp, architectuur, oppervlakontwerp en productieontwerp insluit. Boonbehalwe dat ons dans, tans as 'n vak vir graad 8 en 9 aanbied, is die Autoniqua Dans Akademie elke namiddag besig met privaat en groepklasse vir dansleerders. Ons fokus tans op sosiale en kompeterende ballroom en Latijns-Amerikaanse dans, Spaanse dans en flamenco. Ons dansers neem kwartaalliks aan competities deel, tree op in skooluitvoering soos musiekblyspele en doen ook externe eksamens. Hoërskool Autoniqua is ook een top sportskool binne een skool. Ons is aanhoudend bezig om een voorbereidingskultuur te kweek. Een wil om te wen beteken nie veel as daar nie een wil is om voor te berei nie. Om een pad van voorbereiding te stap beteken dat daar levensstijl aanpassings gemaakt moet word en discipline gehandhaaf moet word oor tyd. En verandering is nooit makkelijk nie. Dit beteken om buiten jou gemakzone te beweeg en grense te skuif. By Hoërskool Autoniqua word hierdie proses gefasiliteer deur die atleet holisties en gebalanseerd voor te berei vir sy sport en sy lewe na skool. Ons glo die kondisioneringselement in sport is 'n NTR aktiwiteit, No Talent Required. Harde werk kos niks nie. Innoverende denke het nie geld nodig nie. Houding, passie, selfvertroue en entoesiasme is gratis. Ons kondisioneringsprogram is funksioneel en spangedrewe met die klem daarop om 'n soliede fondasie vir enige atleet te vestig, 'n fondasie na voortreffelikheid. Quagga Atletiek het oor die afgelope 10 jaar gegroei tot een van die sterkste sportsoorte in die skool en speel 'n vormingsrol waarby al ons ander sportsoorte baat. Ons atlete presteer provinsiaal, nasionaal en internasionaal. Quaggas is ook tans die top 10 kampioene van die Wes-Kaap. Ons oudskooliere vaar ook besonder goed. Van hulle word onder nasionale kampioene getel en het ook onlangs gekwalifiseer om aan die Olimpiese Spele deel te neem. In die Quagga netbal familie word daar netbal geëet, geslaap en gedroom. As een van die top sportkodes in Quaggaland is die fokus hierso op passie, loyaliteit, karakter, deursettingsvermoë en spanwerk. Die Quagga netbal toets is eenvoudig. As jy nog asemhaal, is jy nog nie klaar nie, want jy het nog nie die beste spel van jou lewe gespeel nie. Quagga Rugby bly vir ons 'n saak van trots. Autoniqua word nie verniet jaar na jaar aangewys as een van die top rugby skole in Suid-Afrika nie. Quagga speel rugby op en van die veld met passie, deursettingsvermoë, dissipline en ongelooflike toewyding. Ons seuns presteer op en na skool op die heel hoogste vlak. Ons spanne word jaarliks uitgenooi na die beste toernooie in die land en dit gaan aan elke seun wat daarvan droom om eendag 'n professionele rugby speler te word, top vlak blootstelling gee. Autoniqua Hokkie leef en speel ons skoolse ethos van inklusiwiteit, deurdat ons in hierdie spansport nadruk hoe dat elke speler in elke span vir ons ewe belangrik is. Van die vlijmskerp afgeronde spelers in ons A en B spanne, tot ons spelers in die C, D en E spanne, wat dikwels net die opwinding en tempo van hierdie ongelooflike spel wil beleef. Ons het wêreldklas fasiliteite met ons eie astrobaan en gespesialiseerde afrigters om ons spelers te slyp en te ondersteun.
Die seuns en meisies hokkiespanne lewer nie net jaarliks verskeie suidwestelike distrikte spelers op nie, maar bied ook aan talle leerders in die BNC-spanne die geleentheid om aan 'n span sportsoort deel te neem. Die tuinroute is golfwêreld en die sukses van ons oud leerders en leerders getuig daarvan dat ons wêreldklas spelers lewer. Dis egter vir ons van groot belang dat golf nie net gespeel word vir prestasie nie, maar dat dit ook 'n spel vir genot moet bly. Polo is een van ons sportsoorte wat nasionaal geweldig vinnig groei en Outoniqua se leerders bly soos gewoonlik nie agter nie. Ons werk met suidwestelike distrikte afrigters en bied aan leerders uitstekende geleenthede vir deelname aan kompetisies. Bergfiets. Hierdie nuwe sportsoort toon ongelooflike groei, veral in die tuinroete waar die natuurlike skoonheid van ons omgewing sulke besonderse geleenthede bied. Bergfietsry is populêr as 'n gesin, span of individuele sport. Tennis is groot in KwaZulu-Natal. Ons hooffokus is op deelname en plesier. Ons het 5 ligaspanne, 3 toernooie en ook deelname in wintersportdae in ons jaarlikse program. Of jy nou 'n beginner, intermediair, sosiaal of 'n professionele speler is, daar's vir jou plek op ons pragtige bane. KwaZulu skaakspelers laat al vir jare lank hul sterkste kompetisie gereeld aan die onderspit delf. Van George tot Eden Weskaap tot die SA span. In elke span hou ons spelers hulle koppe hoog. Ons cricket bied 'n opsie vir alle spelers. Ons spelers wat ernstig is oor hulle cricket, kompeteer op hoë vlak. Ons lewer jaarliks minstens 10 spelers wat op suidwestelike distrikte vlak speel en ons onder 15 tot senior spanne speel elke jaar in die provinsiale liga finale. Ons is egter ook passievol daaroor om vir die speler wat net wil deelneem geleenthede te bied. Cricket is 'n heerlike sosiale sport. En ons het genoeg spanne dat ons ook vir die ou wat net vir die liefde van die spel wil deelneem, geleenthede kan skep. Tweekamp is die sport van keuse vir die atleet wat in die speel gaan kyk wanneer hy sy mees formidabele opponent in die oë wil kyk. Die sport bestaan uit middelafstand hardloop, sowel as swem en word gereken as een van die mees veel eisende sportsoorte op skoolvlak. Tweekamp vereis geweldige dissipline, toewyding aan 'n veel eisende multidissiplinêre oefenprogram en die sielkundige uitdaging wat gepaard gaan daarmee wanneer jy weet dat jy eerstens en laastens teen jouself kompeteer. Dis nie verrassend wanneer mense sê dat die pad na jou eerste eysterman kompetisie by Tweekamp begin nie. Muurbal is 'n heerlike manier om van jou frustrasies ontslae te raak en is 'n fantastiese sport wat jy jou hele lewe lank kan beoefen. Muurbal is een van die sporte in die skool wat die meeste groei toon en ons het tans 14 suidwestelike distrikte spelers waarvan 8 in die SA platteland span opgeneem is. Hoërskool Outoniqua het 'n Christelike ethos en karakter. Hiervolgens is ons waardestelsel gebaseer op Christelike beginsels, maar verwelkom ons enige iemand om hom of haarself daarby te integreer, ongeag van religieuse affiliasie.
Op woensdag kom meer as 1000 kwaggas uit al eie in verskillende VCSV kringe by mekaar. Oompie Meyer Koshuis en Beierste Huis ons dogters en seuns koshuise huisves kwalifiserende dogters en seuns en verskaf 'n gestruktureerde, inklusiewe en geïntegreerde omgewing waarin ons leerders selfdissipline, onafhanklikheid en sosiale vaardighede ontwikkel. Terselfdertyd trek hulle voordeel uit 'n deeglike akademiese program en betrokkenheid in 'n verskeidenheid sport en kultuuraktiwiteite. Die kombuis het uitstekende fasiliteite en bied 3 voedsame maaltye teen 'n billike koste aan alle inwoners. Hier vind 'n mens nie die stereotypiese klagtes oor tradisionele koshuiskos nie en word daar dikwels stou gestaan vir seconds. Die koshuise is binne stapafstand van die skool, fiksheidssentrum, dorp en besigheidssentrum. En sekuriteitswagte sorg vir die veiligheid van veral die dogters. Die dogterskoshuis maak ook gebruik van 'n vingerskandeerder vir veiligheid en kontrole. Inwonende personeel dra die leerders se belange op die hart. Ons kinders se belange kom eerste. Ons koshuise vorm werklik die hart van die skool en hegte bande word hier gesnoer. Dit is duidelik wanneer 'n mens na die besondere gees en die unieke tradisies van ons koshuise kyk. Vanweer die gewildheid van ons koshuise is daar 'n waglys vir aansoekers. Jy moet dus so gou as moontlik aansoek doen om jou plek te verseker. Soos julle kan sien, is kwagga gees vir ons belangrik en dit is iets waarop ons baie fokus. Ons is in die middel van Geesweek en julle betrap ons reg in die middel van 'n Sividag. Dis in ons skoolgees waar ons gevoel van gemeenskap en liefde vir die skool letterlik uitborrel. In kwagga gees klop die hart van die skool. 'n Kwagga met gees laat nie 'n geleentheid verbygaan om te sing, te dans en sy mede-kwaggas te ondersteun en aan te spoor nie. Die skool reël gereelde funksies en geleenthede waar kwaggas hul liefde vir die skool kan uitleef en saam sommer lekker laf kan wees. By Hoërskool Uitenikwa wil ons nie vir jou sê wie jy is nie. Ons verwag ook nie van jou om op hierdie stadium te weet nie. Ons verwag nie eens van jou om te weet wat jy eendag wil gaan doen nie. Ons omring jou met keuses. Meer as enige ander skool in die Suid-Kaap. Ons plaas jou in die middel en ons help jou om uit te vind wie jy is en wat jy wil doen. Vir enige verdere inligting omtrent die kampus, maak 'n afspraak met ons en kom kyk self. Ons sien daarna uit om julle almal te ontmoet. Maar juffrou, jy al kuier vandag op Sedgefield. Hallo Demi. Hallo, dit is so lekker om jou te sien. En wat het Oudtshoorn Hoërskool vir jou beteken, Demi? Oudtshoorn het so 'n ongelooflike groot rol gespeel in my vormingsjare as 'n tiener. En Oudtshoorn het nog altyd net in my geglo as 'n individu. En hulle het my gehelp om my talente te ontwikkel en te ontwikkel wie ek as 'n individu is. En ek sal vir altyd dankbaar wees vir al die onderwysers by Oudtshoorn wat regtig aandag gee aan hulle studente en so baie moeite doen om elke student spesiaal te laat voel en te laat voel dat hulle iets beteken en belangrik is. Is regtig ongelooflik en dit is een van die goed wat ek so baie van Oudtshoorn Hoërskool waardeer. En wat is jou boodskap aan vanjaar se graad 8 by Oudtshoorn Hoërskool? Oeh, daar is baie dinge wat ek vir hulle wil sê, maar moenie te veel stres nie, dit gaan okay wees. En as jy in graad 9 kom en jy weet nie wat se vakke om te vat nie, dit is okay. Ek het ook nie geweet nie, maar ons is nou hierso en dit gaan goed met ons. So moenie te veel stres nie en geniet dit nie, dit gaan so vinnig verby. Wat is jou boodskap vir julle Kwaggaland? Ag, Kwaggaland, ek is so lief vir julle. Gaan wen al die rugbybekers, gaan wen al die akademiese bekers, werk hard, neem deel aan ekstra aktiwiteite, want skooljare gaan so vinnig verby en voor jy weer sien, het jy so baie verantwoordelikhede. So hierdie is julle sorgvrye jare, geniet dit en moenie vergeet om 'n kind te wees nie. En aan al die ander graad 7's wat droom om 'n kwagga te word? Ek het in my graad 7 jaar gewonder wat se skool toe moet ek gaan en Oudtshoorn was regtig die beste keuse wat ek kon maak. Ek kom van 'n baie klein dorpie af Sedgefield. En mense het my gesê Oudtshoorn is so groot
dorp, jy gaan wegraak uit in die hoërskool. Jy is nie gewoond aan so baie mense nie, maar ek het die skool het my so gehelp om te ontwikkel en op die einde is ek hoofmeisie van die skool, die eerste hoofmeisie wat van die skool en die koshuis was en ek was onderburgemeester van George Stadsraad, soos ek het kon doen, so kan julle. Nou ja, daar het julle dit vanaf my juffrou jou al. Dankie Demi. Goed gaan en baie sterkte met alles. Baie dankie.